So ek nooi jou uit, kom en join ons nou by die diens wat reeds aan die gang is. En kom ons staan voor die oomblik stil en luister na wat die Heilige Gees vir ons wil sê deur die woord van die Here. Dink aan die volgende stelling. Het jy al ooit besef dat Maria, die moeder van Jesus, die moeder Maria, ek gaan nie praat oor moeder Maria nie, ek gaan praat oor die moederhart van God. Ons praat altyd oor die vaderhart van God, maar Jesus het 'n besonderse verhouding met 'n klomp vroue in sy lewe gehad. En dink gou aan hierdie stelling, Maria was die enigste persoon wat Jesus gesien het met sy eerste asem en met sy laaste asem. Enigste persoon. Ons lees van Josef, en is interessant, na die geboorte van Jesus lees jy nooit weer van Josef nie. Ek het 'n bietjie gaan oplees van die ouens vermoed, hy het dalk gesterf ergens in die proses, maar jy lees baie van Maria, en jy lees van Maria tot selfs in die bovertrek. Sê dit in Handelinge 1 vers 14, dat sy en 'n aantal vroue het saam met die 120 wat uiteindelik in die bovertrek was, het sy saam met hulle gewag. So 'n ma is iemand wat die pad saam met jou stap van die begin tot aan die einde. Maria was daar met Jesus se eerste wonderwerk, jy sal onthou in die bruilof te Kana, sy het vir hom gesê, hoor hierso, die ouens kort wyn, die wyn is besig om op te raak, en jy weet wat daar gebeur het, en dis wat 'n ma doen. 'N ma maak klaar, amen, en 'n ma is geseend. Toe die engel by Maria kom, sê hy vir haar, geseend is jy begunstigde. So ek wil vir die ma sê, omdat jy gebaar het, is jy geseend, en selfs al het jy nie gebaar nie, is jy ook geseend. So die goeie nuus is, everyone that is here this morning is blessed, can I get an amen, amen. En ek wil vanoggend, ek het hierdie, noem het maar hierdie openbaringkie gekry, wat ek net met jou wil deel, en ek wil dit vanoggend net in 3 eenvoudige stasies vir jou verduidelik. Ek wil begin by Maria, en dan wil ek het vat na ons maas toe, en dan wil ek by die derde stasie dit vat na almal toe. Amen. So Maria is die enigste persoon wat by Jesus se eerste asem en by sy tweede asem was. En nou wil ek jou nog iets wys. Maria word swanger. Sy word swanger uit die Heilige Gees. Kan iemand met my saamstem? Net dat ek die Bybelse feite hier reg het. Sy word swanger uit die Heilige Gees. En Jesus is binne in haar. Iets wat ek net wil noem uit die vorige preek uit, wanneer, en dit het ek by die woordskool genoem, wanneer 'n baba in sy ma se baarmoeder is, dan kom die bloed van die baba en die bloed van die ma nooit in kontak nie. Nooit in kontak nie. En dit maak vir jou sin, dis waarom, en die pa gee eintlik die DNA. Ek weet dat die twee wat saamkom, maar dis waarom die bloed van Jesus nie aan die bloed van Maria kon raak nie. Dis waarom God die saad moes gee, want die saad van die mens, die bloed van die mens is bevlek met sonde. Amen. En toe Jesus gebore word, toe mis hy gewees het die perfekte bloed wat sou sterf aan 'n ou ruwe kruis daarna. Amazing. En Maria dra hom. Hierdie dapper vrou, hierdie vorm, ek kan vir die maas hierso vra, as 'n engel aan jou sou verskyn en sê, hoor hierso, jy gaan randomly swanger word. Dink ek jy het nogal rede om uit te freak oor iets, om te sê, ek verstaan nie wat hier gebeur, hoe dit gaan werk met dit gaan nie, dis buitengewoon. So ek weet nie wat deur haar hart gegaan het nie, maar sy was dapper en sy was volmoed en sy het gesê, as dit is wat die Here sê, then I am going to do it. So iets word gebore binne in haar deur die Heilige Gees. En toe hierdie babietjie reg is om gebore te word, word hy gebore in 'n manger, wat is mens in Afrikaans? In 'n stal, in 'n krib, dankie, word gebore in 'n krib, en sy gee geboorte aan salvation to the nations. She's giving birth to what God made her pregnant with. Amen. She gives birth to destiny. She gives birth to calling. Kan ek 'n amen kry? Okay. Ek gaan dit nou na die maas toe vat. Ek hou dit by Maria. Kort woord, sy gee geboorte. Nou, sê Efesiërs 3 vers 17, hoor hier. Efesiërs 3 vers 17, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon,
Julle wat in liefde gewortel en gegrond is, zodat Christus dier geloof in julle harte kan woon. Hoeveel mense is daar hier wat kan getuig, Jesus woon in jou hart? By show of hands, amen. So toe Jesus aan die kruis sterwe, toe Jesus aan die kruis sterwe en hy sê dit is volbring, voor dit kon dit nie gebeur nie, maar na dit het dit moontlik gemaakt, dat wanneer ons geloof in Jesus Christus sit, dan kom woon hy in ons hart. Nou gaan jy sê, Jesus Arnold, jy sê nou klomp random goed, ek gaan alles vir jou mooi saam sit. Nou saam sit. Ok, so jy stem saam, dier die geloof woon Jesus in jou hart. Ok, en dit het gebeur na die kruisiging. Oom Dries, as ek reg, jy is een theoloog, kon nie voor die, jy kon technisch nie voor die kruisiging tot bekering kom nie. Want Christus het nog nie gesterf nie. Verstaan jylle? En is dier die geloof, so hy sê, dit is volbring. Toes wedergeboorte moontlik, bekering moontlik, en die feit dat jy in hom is en hy in jou moontlik dier die geloof. En die Bybel sê, Maria was een van die, ek gaan het vir julle lees, Handelinge 1 vers 14, mooi, sê, en hulle allemaal het eendrachtig volhard in gebed en smeking, onthou dis na die hemelvaart, dis na Jesus op is, onthou julle Jesus het gesê, en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, dis vers 8 en vers 14, hulle was allemaal eendrachtig volhard in gebed en smeking, saam met een aantal vrouwe en Maria, die moeder van Jesus. So, Jesus het gesê, gaan wacht, gaan vertoef, 10 dagen na die hemelvaart gaan iets gebeur, hulle weet nie wat gaan gebeur nie, maar hulle gaan wacht, en een van hulle wat saam wacht, wat ek geloof wat saam in die boventrek was, was die moeder van Jesus. Ok, so nou het ons die feite, kan ek jou openbaring gee? Hier is Maria, hier is Maria. Haar story begin en eindig met die Heilige Gees. Haar story begin en eindig met die Heilige Gees, want dit begin met die groei van iets wat die Heilige Gees in haar begin het. Dan gee sy geboorte aan een seun, haar seun gaan uit haar lichaam uit, sodat die nasies gered kan word. Dan sterf hy, en toe hy sterf, gloos sy in hom, dis haar seun, en haar seun kom terug in haar hart. Haar seun kom terug in haar hart, en uiteindelik is sy in die boventrek, en die Heilige Gees word uitgestort, en sy sê, met my seun in my hart, gaan ek, en ek gaan die wereld verander, want julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, en Maria, as die moeder van Jesus, gaan uit, en gaan skud die wereld, kan ek amen kry? Is jy met my? Is jy met my? Jy moet dit vang, jy moet dit vang wat ek sê. So haar seun kom terug in haar hart, deur geloof. Nou wil ek het vat na die maas toe. Ek wil vir jou sê, vanochtend het jy dalk 'n chocolate gekry, wel, hoop, jy moes 'n chocolate gekry het, want jy het lewe gegee aan iets. Nou, jou story is dalk nie soos Maria's story nie, maar kan ek vir jou sê, as jy geboorte gegee het aan 'n seun of dogter, het God daar die seun of dogter uitgedink, want dis God wat lewe bepaal. As jy gaan lees in die Ou Testament, dan sê dit, en God het die moederskoot van iemand gesluit. God het die moederskoot van iemand oopgemaak. Jy sal onthou, as jy gaan lees die verhaal van Rachel en Lea, dat God het toegesluit en God het oopgesluit. Ek wil jou herinner daaraan, dat daar een vrou was met die naam van Hannah, wat gesê het, Here, ek soek een seentjie, en op 'n kol sê die Bybel, en God dink aan haar, en toe hy dink aan haar, toe gee hy haar een seun, dat God het bepaal dat jy lewe sou skenk. Daar is 'n geval in Genesis, waar Abraham kom by 'n ou met die naam van Abimelech, en die Bybel sê, Abimelech se vrou en sy maagde, was toegesluit hier. En hy bid vir hulle. En die Bybel sê, en God sluit hulle moederskote oop. So of jou baba binne of buite egtelik was, of jou baba normaal is, of jou baba siek was, of jou baba gebreklik was, dit maak nie saak nie, ek wil vanochtend vir jou sê, ma, die Here het jou gekies as 'n begenadigde en 'n begunstigde om lewe te skenk aan iets, soos wat Psalm 139 sê, al die dae van jou lewe is klaar opgeskrywe, al die dae van jou seun, God het dit bepaal, jy is eintlik soos Maria, want in dit wat geboorte gee, is daar die potentiaal om die wêreld te verander.
Het jou dan gedink dat jouw sien of jouw dochter amazing goed kan doen? Amen. En als het niet was voor jou niet, lieve mama. Als het niet was voor jou niet, lieve mama. Ik kan zeker zeggen, lieve papa ook, maar het is niet Vadersdag, nee, oké? Okay? En by the way, die maase werk is baie harder, hoor. Ek weet, jy sê nou, ja, jy kon nie die doen sonder my nie, hoor. Jy het nie vir 9 maande rondgerol en vir die laaste 2 maande gesweet en hotflashes en cravings vir peanut butter en woestersaus gehad nie. Dit was nie jy nie. Dit was sy gewees. Karen Gril, so sê. Wat moet ek sê? Chocolate? Dit was nie jy nie. Sy moes vir 9 maande, het haar lichaam deur geweldige, geweldige veranderinge gegaan. Sodat sy geboorte kan gee aan iemand wat God se gees kan vat en hardloop daarmee. He chose you, you are, jy is begunstigd, jy is begenadig. He chose you, he chose you. En dis wat so amazing is, van een aandeel in iemand anders se levens. Ek kan een voorbeeld noem, ek kan vanochtend vraag, wie van julle het al gehoor van een ou met die naam van Mordechai Ham? Wie van julle al gehoor van die naam van Mordechai Ham? Mordechai Ham, ek het sy naam al genoem, een van my vorige preke, so onbekende ou, niemand weet eintlik waarvoor hy bekend staan, nie behalwe dat het in die rekordboeken opgeskryf is, dat Mordechai Ham die ou was, wat Billy Graham op 10-jarige ouderdom na die Here toegeleid het. So alhoewel niemand weet wie Mordechai Ham is nie, is het in die hemel opgeskrywe, dat omdat hy een Billy Graham by die Here uitgekryd, het miljoene mense se levens verander. Hoekom sê ek dit vir jou? Ma, ek wil vir jou sê, niemand ken jou dalk nie, jy dink dalk jy is insignificant en onbelangrijk, maar ek wil vir jou sê, in jou kinders het jy iets gesit, jy het jou kinders gedeploneer, en om hier te begin het jou kinders hier gebring, zodat God hulle kan gebruik. Because destiny, God has written on every man's life, but if he is not born, then it cannot happen. It cannot happen. En nou sê die Bijbel, ek het nou vir jou gesê, dat toe sy in Jesus glo het, Jesus in haar hart kom woon, ek het het vir jou gelees, Efesiërs 3 vers 17, die die geloof kom woon in ons hart. En is dit nie so, dat wanneer jou kind gebore is, en uiteindelik gaan hulle ons nou maar uit die huis uit, gaan doen hulle eie ding, ek sien baie keer maak hulle droog, en hulle kom weer terug. Maar uiteindelik, ma, verskil jy nie van Maria in die feit, dat jy jou kinders in jou hart dra vir die rest van jou leven nie. Hulle is groot, hulle is getrouwd, hulle is al grys. Hulle is al 50, 60 jou kinders, nie worry nog steeds oor hulle. Jy bid nog steeds vir hulle. Want dis wat 'n ma is. Dis wie jy is, God het jou geroep om dit te doen. Is hulle in jou hart, is hulle in jou hart. En is jy nie net geroep as 'n ma nie, maar is jy ook geroep om jou kinders te help, om Godse doel in hulle lewe te vervul. Hier is hoeveel mense wat hier kan sit, wat al kan sê, ek is wat ek is, omdat 'n ma nie opgehou het om vir my te bid nie. Omdat 'n ouma nie opgehou het om vir my te bid nie. Ek onthou, ek en Karen was nog nie getroud gewees nie, en haar ouma sterf, ons het gedate, maar sy was nog nie seker of sy my wil trou nie, al was 2 ander ouens ook. Nee, grap, nee, dit was nie daar nie. Sy was... Die weet, sy het so... Jere, sê my, wie moet ek kies? Nee, sy het dit gedoen nie. En haar oma sterf, en haar oma sterf, en op haar begrafenis is haar niggie, en haar niggie sê die volgende woorde, sy sê, oma het gesterf, wie gaan nou vir my bid? Wie gaan nou vir my bid? Wie gaan nou vir my bid? En Maria was gevul met die Heilige Gees, so that she can continue the work that her son started. Dis wat 'n ma doen. Dis wat, en jy is die ma, jy kan bid vir jou kind, ek weet jy doen dit. Jy gee hom raad, jy gee hom advies, sê, moet nie dit doen nie, moet nie dat doen nie. Dis wie jy is, dis nie net Maria nie, dis ook jy.
en vanochtend sit jy hier en sê, is 'n great moedersdag preek, maar wat vir my, dan wil ek vir jou die volgende sê. En ek wil dit vir jou lees, dat Maria het geboorte gegee. Elke ma wat vanochtend hier sit, het geboorte gegee aan jou. Maar ek wil ook vir jou sê, derde stasie, dat God het aan jou geboorte gegee. 1 Johannes 5 vers 1, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore. Jy is uit God gebore. Elkeen wat glo dat hy die Christus is, is uit God gebore. You are born of God. Ja, jy is wedergebore. Jy is wedergebore. Hy sit sy gees in jou. Die woord en geloof kom by mekaar en bevrugting vind plaas. En jy word wedergebore in 'n oomblik. Hy hoef jy nie vir 9 maande te dra nie. Jy word in daai oomblik word jy gebore. Net so. So as jy hom nog nie ken nie, wil ek vir jou sê, God het 'n moederhart ook. That he wants to give birth to you. Nuwe DNA. En wanneer jy wedergebore word, dan sit hy sy DNA in jou. Die Bybel sê, I am a partaker of his divine nature. His divine nature. Ons wat laas kwartaal die woordskool bygewoon het sal weet die implikasie van dit. His divine nature. Sy DNA in jou. Want as sy DNA in jou is, dan kan jy die vrug dra wat hy wil hê jy moet dra. Want dis die DNA wat die vrug bepaal. Die appelboom dra mos nie limoene nie. Sy DNA bepaal dis wie ek is. Dis waarom Jesus gesê het op 'n kol, aan julle vrug sal julle hulle ken. Want dis dit wat bepaal. Dis die DNA. En nou as jy dood, en dan word jy weer gebore. En ek wil gou dit vir julle sê, dit was my awesome gister. Ek is gou hier om Borrie te help met die groente. En my kinders is verskriklik lief vir Barbie. So nou kyk hulle Barbie op YouTube. Okay, want hier's free wifi by die kerk. So hulle like dit. Ek hoop my kinders kom vir die regte rede kerk toe, maar ek weet nie een van die redes hulle kom, want hier's free wifi. Okay, wat maak jy? En ek kom in, nou het ek hulle daar in my kantoor en ek sê, ek gaan net gou die oom help, julle moet rustig aangaan. En Linke kom in my kantoor en sy klim op my stoel. Nou sit sy op my stoel, nou probeer sy snaaks wees. Want Arnys is nou die ander kant van die lesenaar. En sy sê, kyk, ek is die pastoor se kind. En dit praat tot my hart. Jesus, dit praat tot my hart. Ek sê, want sy het agtergekom. Sy hoef nie te verdien om authority te hê nie. Sy hoef nie te verdien om goed genoeg te wees nie. Sy het verstaan dat sy is wie sy is as gevolg van 'n bloedlyn. Dat partykeer smeek ons so goed van die Here af and all that we need to do is to decree, you said it, is to decree. I decree because I have authority. I don't need to deserve anything but by the bloodline because I am born again. I am a son of the living God and he died so that I don't have to die. He went to hell so I can go to heaven. And he took the condemnation so I can be uncondemned, so I can be free. Sy sit en sy sê, ek is die pastoor se kind. Dis my pa, man. Ek praat eintlik namens hom hierso. En die Here het regtig, ek het geweet, dis so stupid, maar ek het geweet, this is what he's saying. This is what he's saying. That by the bloodline, omdat hy jou pa is, you can act on his behalf. Not through what you did or what you didn't do. Jy het nou nie 3 ure gebid nie. Jy het nou nie 2 weke gevas nie. Ek sê nie, praat nie teenoor goed nie. Jy moet vas en bid. As die Here jou oortuig. Maar doen uit vanuit relationship uit. Moet dit nie doen vanuit plig uit nie. Ok, dis wat ek sê. You are born of him. Vanoggend is jy op 'n plek that you can decree. My breakthrough is on its way. My dad will provide. En ek wil vir jou sê, hierdie dad, soos wat Maria
Jesus in haar hart gehad het, en jij vandaag nog jou seun dra, sê 2 Korintiërs 5 vers 17 bij die derde stasie, als iemand in Christus is, is hy nuwe, as iemand in Christus is, dat God draai jou in sy hart. Die dag toe hy gesterf het, het hy gesê, I love you, and he wrote it in red. When he was on the cross, you were on his mind, en hy draai jou in sy hart vandag. As iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die oude dinge het voorbij geword. Kijk, alles het niet geword. Jy het nieuwe citizenship gekry, jy het een groen kaart gekry, jy is nou net een immigrant hierso. Jy is eintlik net een, dat was ons een lied wat sê, this world is not my home, I am just passing through. If heaven is not my home, then Lord, what will I do? Jy is net een ambassadeur hier. Jy het burgerskap in die hemel. Paulus praat ervan, jy het burgerskap in die hemel. So ek wil vir jou sê, dat you were born of God. You were called with destiny. What is it that God wants you to do? Hy het nie net geboorte aan jou gegeen, maar somme net nie. Hy het jou uitverkies. En oom het gebid vanochtend, hy het jou uitverkies. Nie omdat hy aannemer van die persoon is nie, maar omdat hy geweet het, voor die grondlegging van die aarde, of jy gaan ja sê. Hy het geweet, jy gaan ja sê, hy kyk deur tyd, en hy sê, jy gaan ja sê, en hy kies jou uit, en hy sê, hy kom, kom, as ek dan sê, dat Christus in julle gestalte vind, then do what he did, and make an impact, and make a difference, you were born with destiny on your life, he's got you in his heart, nou wil ek afsluit met dit, gevul met die Heilige Gees, en Jesus in jou hart, kan jy soos Jesus gaan, want jy het nou uitgegaan, om een verskil te maak. En daarby wil ek sê, met Pinkster wat op pad is, we need to emphasize once again, the importance of the baptism of the Holy Spirit, with the evidence of speaking in tongues. Band kan vir my voor en toe kom, band kan vir my voor, hele band. Ellen, jy kan vir my speel. So ma, ek wil vir jou dankie sê. Dankie sê vir wat jy bereid was om te dra. Vir wat jy bereid was om te doen. Dat jy vanoggend een ma is. Dis 'n blessing. Dis 'n blessing. En ek wil vir elke ou wat hier is, elke persoon, elke man, elke vrou sê, dat Jesus gesê het, gaan wag, moet nie ergens gaan nie, gaan wag net, until you are endued with power from on high, en die Heere wil jou krag gee, en ek wil hê, as jy nog nooit gedoop is in die Heilige Gees nie, dat jy die Heere sal vra, dat jy die Heere sal vra, en ons gaan geleentheid gee in die toekomst om vir mense te bedien en te sê, ons gaan jou die hande oplê en ons gaan die Here vertrou dat jy gaan doop met die Heilige Gees. Dit is nie so moeilik nie. Ek sê dit nie net met die oog op Pinkster nie, ek sê dit met die oog op waar die kerk homself heiliglik bevind, is dit wat ons nodig het. Kan ek 'n amen kry? Amen. Ons is mos Pinkster, ons is mos apostoliese geloof sendingkerk. Dit is die een ding wat ons anders maak. En selfs Maria het gaan wag en nie beweeg voordat sy ook die doping ontvang het nie. Mag jy ook die doping ontvang? Kan ek vraag het allemaal gaan staan? Ons gaan nou sing en net rejoice voor die Here, net op Moedersdag die naam van die Here groot maak. Kan ek vraag as jy jou ma by jou het, as jy dalk net die hand sal vat of dalk jou hand om haar skouer sal sit, dan gaan ons bid. Dan gaan ons bid. Kan ek vir ons bid? Kan ek vir ons bid? Het hou vanochtend. God is God. Hy het
iets vir jou in store. There's a difference you need to make, and only you can make that difference. Only you can make the difference. So I come in the authority of the Holy Spirit before I pray, and I decree that breakthrough is on its way. I decree that the dead end will become a highway. I decree that it shall be established, and that you shall see it rise, and that you will be amazed. All that God is asking is that you will say, yes, Lord. Just give your yes to his calling. Just give your yes to what he is saying, and you will stand amazed. Amen. Terwijl allemaal staan, kom ek bid vir ons Vader, dankie dat ons Moedersdag kan vier. Dankie. Here, dat moederskap vir u so belangrijk is, toe u in die kruis hang, dat u gesê, daar is jou seun. Die nog geen seun gegee het vir die moeder, sê die woord in Johannes. Dankie vandag vir elke moeder, Here. Dankie dat ons iets van Maria kan leer, so baie, as manne en as vrouwe. Dankie vir elke moeder, Here. Dankie dat hulle genadig is en dat hulle begunstig is, Here. That the favor of God, the undeserved favor and merit of God is on their lives. En ek bid, dat ons elkeen, Here, as kinders van God, wedergebore in die bloedlijn, soos wat Jesus uit die bloedlijn van David was, ons eintlik die bloedlijn verder vat, en sê, hier is ek. Ek is uit die bloedlijn van Jesus Christus. Hy is my pa. Hy is my pa, en ek is sy seun. Ek is 'n kind van God. Ek het autoriteit. Halleluja, dis wie hy sê ek is. Daarom is ek nie wie mense sê ek is nie, maar wie hy sê ek is. Hy bepaal en hy het gesê, no eye has seen, no ear has heard what God has prepared for those who love him. En hy het gesê groter dinge, en daarom dank ek jy dat ons kan doen wat jy gedoen het, Here, as kinders van God, in Jesus naam. Dank jy op die Moedersdag, dat ek kan vra dat jy elke ma sal sien, Here, dat jy hulle wysheid sal gee, en besonder maas wie nog kinders in die huis sit, Here, dat jy hulle goddelike wysheid sal gee, om hulle dogters te beskerm, om hulle dogters groot te maak in die vrese van die Here. Om hulle seuns te lei, saam met hulle pa, om God te dien, om 'n verskil te maak. Dankie Here, ek bid hierdie dinge vanoggend in u wonderlike naam, en ek dank u daarvoor. Amen en amen.